Goeiedag mense, is Christo weer hier so vir Rabbi Sealand. Ons het een video gister begin waar ons gewys het hoe ons gaan voortgaan met how to bridge the gap waar jy ook foam kan gebruik of expansion foam. Ons het hier so een goeie brand weer gebruik, die Den Braven reeks. Ons het gespuit, het lekker uitgesit en in ons vorige video net om vir julle die twee applicaties te gee of die twee maniere. Hier het ons membraan gevat, jy kan klein bietjie nader kom en dan kan jy eintlik werklik die verskil sien van membraan saam met die rubber sealant. Hier sê maar net een cloth of membraan, maar hier kan jy sien hoe lekker hier rol ons hom op en dit is hoe fantastisch dit is. So met om terug te kom na hierdie applicatie toe, so daar is verskillende maniere hoe jy hierdie kan doen. Jy kan altyd hierdie snui so met een Stanley mes, as jy verkies, dat ek net so'n stukkie uitsnui, hier sal kan jylle sien. As jy lang genoeg blyd het, dan kan jy dit net mooi afsnui, maar een manier wat bietjie makkeliker is, as een Stanley mes is, en nie so gevaarlik is nie, jy vat sommer net een heksel blyd, en dan kan jy van hierdie kant af. Ek het hom net so af snui soos dit, dat ek net hierdie kant omdraai, gaan dit bietjie makkeliker wees. Soos ek sê, ongelooflike goeie product hierdie van Den Braven, stevige expansion foam. Jy kan sien hy is harder, baie harder is ander producte, so dit is een kwaliteit item. As ek daar daar sit, hierso kan julle nou kom sien hoe makkelijk mis eindelijk meer so van effect gehad het soos hierdie, en hier kan jou mooi gelijk afwerk om die gaatjies mooi smooth te kry waar ons tevore die membraan gebruik het en een hele stuk boer gedoen het, tot op die edging en al om die kante is hierdie basis meer flash. En al wat jy nou van hier af doen is, jy vat jou rubber sealant, jy kry al jou stof weg soos wat die kannetjie sê. Met weer eens om vir julle te wys, hierdie is 'n non-drip item, so as julle 'n bietjie nader gaan kom, dan gaan jy nou sien, hierso op die foam is al gaatjies, laat ek 'n bietjie tilt net, jy kan sien, daar is gaatjies soos hierdie, en edging daar, wat ons alles gaan uitvul met die rubber sealant. Mense, dit is regtig so makkelijk soos dit, en hier kan julle sien hoe fantasties en hoe makkelijk werk hierdie rubber sealant. Ek sal sê, daar is goed genoeg vir ons eerste kuit, met hierdie hoeke hier so doen. Ek sal sê, daar is goed genoeg vir ons eerste kuit, en ja, dit is so makkelijk soos dit, ook om expansion foam te gebruik, saam met rubber sealant. Dit maak jou werk bietjie vinniger, bietjie makkeliker, as die membraan. Weer eens, dank julle, hou ons kanaal dop, ons gaan nog 'n tweede en 'n derde applikasie doen, en dan is hierdie ook klaar. Goed gaan, tot ziens!